Geliefdes, baie welkom by vanmôre se nagmaalsdiens. Ek glo en hoop dat die Here ook met elkeen van ons kan praat oor 'n bepaalde saak, maar wanneer ons die tekens van die grote Bybel gebruik, dat daardie verhouding tussen ons en die Here net weer versterk sal word. Wat 'n wonderlike voorreg dat die Here vir ons die nagmaal kom gee het, fisies, sigbaar, ja, hier waar ek staan, kan 'n mens dit selfs ruik, en jy kan daaraan deel kry, as jy die tekens van die woord in die Bybel gebruik. Baie seën met die gebruik van die nagmaal vanmôre. Terwyl ons so sit, kom ons sing lied 157, die eerste en die tweede vers. Ek wil jy nie net die tweede vers opsit nie. Daar's die wonderlike mooi woorde. Maak ons harte deur die Gees van die heilige woord ontvanklik. Laat ons daagliks onbevrees op die heil bou, diep afhanklik. Heer, laat ons geloofsvertroue eenmaal oorgaan in aanskoue. Terwyl ons so sit, die 157 vers 1 en 2. So 'n stukkie geskiedenis, daai 2 Konings 6 uit. Elisa, die profeet van God, het 'n slaaf. Jou koning wil vir Elisa doodmaak en vang om hom dood te maak. En hulle is daar diep in die woestyn. Koning stuur al sy soldate, en die oggend toe dit lig word, gaan die slaaf eerste uit, en toe sien hy hierdie perderuiters, hierdie magtige weermag van die koning. En dan vra hy vir sy eienaar, vir Elisa, die profeet, ag meneer, sê die slaafheer vir Elisa, wat gaan ons nou maak? Ek het die vraag baie keer daardie vraag, né? Wat gaan ons nou maak? Hy, dus Elisa het geantwoord, moenie bang wees nie. Die wat by ons is meer as wat hulle is. Elisa het gebid, Here, maak tog sy oë oop, dat hy kan sien. Here het die oë van die slaaf oopgemaak, en hy het gesien, berge rondom Elisa was vol perde en strydwaans van vuur. Die hemelse weermag, God se engele, God se strydwaans en perde. Amen. Geliefdes, genade, barmhartige
Here, elkeen van u geseënd is, elkeen wat die woord van die Here hoor en daarvolgens gaan lewe. Ons sing 'n loflied, die 292, Grote God van die Skepperhand, en dit wat daarop volg. Lied 192, die eerste en die tweede vers. Kom ons staan vir die loflied.
hoof doen, maar nou gaan ons na die skriflesing van die Here toe, om ons maak die woord van die Here oop. As jy die Bybel saamgebring het, anders sal dit daar op die bord verskyn. Ek gaan vir ons voor gebed. Here, dankie dat U vanmôre hier by ons is. Dankie Here dat U nooit verskonings het nie. U is hier waar U die kinders ontmoet, winter, somer, moeg of uitgerus. Ja Here, ons weet dat U ons ontmoet, dat U 'n afspraak met elkeen van U kinders het. Dankie Here vir elke man en vrou wat vanmôre hier is. Ons dink aan hulle wat hier kan wees nie. Daar's weliswaar mense wat siek is, vasgekluister aan 'n bed, mense wat onder verpligtinge het. Maar dankie Here dat U nooit afwesig is nie. En daardie belofte hou ons vas. Dis juist daardie belofte wat ons ook hier saambring, met 'n verwagting dat U deur die Gees ook met ons elkeen sal besig wees vanmôre by hierdie nagmaalsediens. Mag dit so wees, Here. Mag ons vol van die Gees ook weer hier vandaan uit mekaar uitgaan, ook weer gereed om in hierdie wêreld wat verander het, kind van U te kan wees, dat ons kan voluit lewe. Dankie dat U ook al vanmôre vir ons gesê het, ons hoef nie bang te wees nie. Ja, want die leermag van die hemele is baie groter as die van mense hier op aarde. U is die Almagtige, en daarom hoef ons nie vir die magtiges van hierdie wêreld bang te wees nie. Seën ons saam wees, ons vra ons ontvang dit, alles in die naam van Jesus ons Here. Amen. Geliefdes, ons lees vanmôre saam vanaf Eksodus hoofstuk 1, daar vanaf die 13de vers, en die skriflesing strek tot daar by hoofstuk 2, die 10de vers. Nou, dit is die bekende verhaal van Moses en toe hy daar in die mandjie, daar in Egipte, uiteindelik ontdek is. Maar kom ons luister na die verhaal, so 'n bietjie agtergrond ook, van vers 13. Die Egiptenaars het die slawe gemaak van die Israeliete en die lewe vir hulle bitter gemaak deur swaar werk met klei en baksteen en deur allerhande werk in die lande. Hulle moes onder dwang al die slawewerk vir Egipte doen. Die Egiptiese koning het vir die Hebreëse vroue Sifra en Pua gesê: as jy die Hebreëse vrou by geboorte bystaan en jy sien by die kraambed dat dit 'n seun is, moet jy hom doodmaak. Maar as dit 'n dogter is, mag sy bly lewe. Maar die vroedvroue het God gedien en nie gemaak soos die Egiptiese koning hulle beveel het nie. Hulle het die seentjies laat lewe. Die Egiptiese koning het die vroedvroue ontbied en vir hulle gevra: waarom doen julle dit? Waarom laat julle die seentjies lewe? Antwoord die vroedvroue die farao: die Hebreëse vrouens is nie soos die van Egipte nie. Hulle is sterk van gestel. Voordat die vroedvrou by hulle kom, is die kind al gebore. As gevolg hiervan het die volk aangehou vermeerder en baie talryk geword. God het die vroedvroue self ook voorspoedig gemaak, omdat hulle hom gedien het. Het hy vir hulle dan ook huisgesinne gegee. Daarna het die farao sy hele volk beveel: julle moet elke pasgebore seentjie in die Nil gooi, maar
spaar die dogtertjies se lewe. 'n Man uit die stam Levi was met 'n Levitiese meisie getroud. Die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. Toe sy sien hoe mooi hy is, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Langer kon sy hom nie wegsteek nie. Daarom het sy vir hom 'n miskiesmandjie gekry en dit met klei en pik dig gemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit is die Rita aan die kant van die Nyl gesit. Sy suster het op 'n afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. 'n Dogter van die Farao het afgegaan Nyl toe om te swem. En die jong meisies wat daar vergesel het aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien, stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Maar die oommaak sien sy, dit is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy jammer en dink, dit is seker een van die Hebreëse seentjies. Sy suster kom toe vir die Farao, sy suster kom sê toe vir die Farao se dogter, mag ek vir die juffrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir die kan laat drink. Die dogter van die Farao het haar geantwoord, ja goed. Die meisie het die seentjie se ma gaan roep. Toe beveel die Farao se dogter die ma, neem hierdie seentjie en laat hom vir my drink, ek sal jou daarvoor betaal. Die vrou het die seentjie geneem en vir hom gesorg. Toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van die Farao toe gebring, wat hom as haar eie seun aangeneem het. Sy het hom Moses genoem, want, het sy gesê, ek het hom ons uit die water gehaal. Tot sover toe. Geliefdes, hierdie verhaal ken ons baie goed. Ons ken hierdie verhaal van klein tyd af. Ons hoef dit amper nie eers te gelees het nie. Maar, dis juist die probleem met bekende verhale, soos hierdie Bybelverhaal wat oor Moses en sy redding daar uit die Nyl uit handel. Die probleem is dat 'n mens so met die verloop van die tyd met hierdie bekende verhaal net seker goed onthou, die hoofmomente. En op hierdie manier mis 'n mens partykeer en vergeet 'n mens partykeer daardie kinkels in die kabels wat die Here vir ons juis laat neerskryf het in die verhaal en wat betekenis het. Jy sien, as ons naderhand net die hoofmoment onthou, dan verloor hierdie Bybelse verhaal sy impak. Partykeer mis 'n mens selfs die ryk inhoud, want die boodskap in die Bybel is nooit sommer maar net so enkelvoudig net hierdie verhaaltjie. Nee, soos met hierdie verhaal van Moses daar in die miskiesmandjie en alles wat daar rondom vertel word. Ek het van vir 'n bietjie agtergrond ook gesê, die aanloop na hierdie gedeelte. Wil hierdie verhaal van Moses en sy mandjie vir ons ook kom vertel van hoe God vrouens gebruik tot sy diens, tot sy eer, sodat sy planne ook sal slaag. Dit vertel vir ons die verhaal van hoe God hierdie vroue gebruik om die bose planne van koning die Farao van Egipte se moordplanne te vnuik. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Dit het so gebeur. 2 Hebreëse vroedvroue, Sifra en Pua. Sifra beteken nogal die mooie, die skone, die beeldskone kan 'n mens sê. Pua beteken die bloeisel
geweier om aan Farao, al was hy magtig, hy was magtig om hulle te laat doodmaak. Hulle het geweier om hom te dien. En hulle neem die geloofsprong en kies in geloof om die Here te dien. Sien, die Here, God, het gesien wat hierdie Farao besig is om te beplan en te doen. God sal nie dat sy volk daaronder lei nie. Daarom gryp God in en van betekenis vanmôre dat hy 2 vroedvroue, gelowiges, nogal geestelik dapper, dat die Here hulle gebruik om hierdie bose plan van Farao om niks te laat kom nie. Hierdie plan van Farao om tot niks. En dan sien ons 'n ander ding, wanneer hulle getrou is, dan seën die Here hulle. Hy gee vir hulle groot gesinne, want hulle het hom getrou gedien. Hulle was getrou aan hom. Jy moet onthou, Farao sou hulle, as hulle die seentjies om die lewe gebring het, sou Farao hulle ook uiteindelik vergoed het. Maar nee, hulle kies om getrou te bly aan die Here. Toe hierdie plan nie werk nie, toe maak Farao nou natuurlik hierdie verskriklike erge boodskap of plan. En sy boodskap aan sy hele volk is, as julle 'n klein Hebreëse seentjie sien, vat hom en gooi hom in die rivier dat hy kan verdrink, of die Nylkrokodille hom daar kan eet. Jy sien, die Nyl was nog altyd vir die Egiptenare baie belangrik. In antieke geskrifte word dit beskryf, die Nyl nou as die geskenk van die gode aan die Egiptenare. Want nou word die Nyl 'n doodsinstrument. Die Hebreëse seentjies moet in die rivier gegooi word. Die hele volk het nogal die opdrag daartoe. En dan lees ons in vers 5 van hoofstuk 2 van Eksodus. Farao se dogter het 'n bietjie gaan swem daar in die Nyl. En dan, ons ken ons die verhaal, dan sien sy die maatjie, sy stuur haar diensmeisie om die maatjie te gaan haal. Haar hart is sag. Sy kry die seentjie jammer as hy huil. En onmiddellik sê sy, dis seker een van die Hebreëse seentjies. In die tussentyd is hierdie seentjie se sussie, op hierdie stadium ken ons nog nie haar naam nie, later leer ons haar herken as Miriam. Maar op hierdie stadium kruip die sussie daar weg om te sien wat gebeur. Sy sien die kind word ontdek, sy gaan weer eens 'n stuk geloof, gaan sy na die dogter van Farao toe en sê, maar kan ek vir u iemand bring wat hierdie kind kan laat drink, kan soog? Ja, sê die Farao se dogter. Wie van al sy hierdie seentjie se ma? Nou weet ons, op hierdie stadium in die verhaal is dit nog 'n naamlose vrou. Later leer ken ons Sara as Jochebed, die moeder van Moses. Sy kom daar aan, daar word 'n redelike
vrou. Hierdie kind sal groot maak op 'n sekere ouderdom en dan sal sy terugbring na Farao se dogter toe. Hoor jy hoe God uiteindelik ook weet wat daar aangaan. Hier gebeur waarskynlike goed wat mens so lees, maar die instrument van die dood, die Nylrivier, word die instrument van redding deur God se hand. En wie gebruik hy om dit alles te bewerkstellig? Vrouens, 'n jong dogtertjie. God red sy volk. Dis wat gebeur. God is aan die werk, God sien, God laat sekere goed gebeur. Dan wonder 'n mens, maar wie is eintlik die hoofkarakter van hierdie verhaal wat ons so goed ken? Is dit nou maar Moses in die mandjie? Nee, broers en susters, dis God. En God gebruik vrouens. Dis wat ons moet raak sien. Sifra, die Poa, die twee vroedvroue, gewone, gelowige vroue. Dan gebruik God 'n ongelowige vrou, Farao se dogter. Maar God maak haar hart sag. Hierdie seentjie. Jy sien, sy het ook 'n kans gevat, want sy het baie goed geweet het wat haar pa se opdrag aan die hele volk was. En dan die ou klein dogtertjie, sy neem ook geloofstap. Sy kies eerder die Here as om weg te hardloop en sê, nee, net nou kom ek in die moeilikheid. So ook die moeder wat hierdie klein seentjie uiteindelik moet soek. Ons lees eers aan die einde van hierdie verhaal wat hierdie seentjie se naam is, naamlik Moses. Sien, God se skynbare afwesigheid in hierdie hele verhaal is inderdaad 'n aanduiding van sy losbeplannende teenwoordigheid. Groot woorde. God is besig om te werk. Hier is die begin van God se redding van die volk Israel. Die hele Bybel handel hierna van God se verhouding met sy volk. God kies vrouens. Dink maar net aan daardie jong meisie met die naam Maria, wat God gekies het om die wêreld te red. God is aan die werk. Hier word 'n klein seentjie wat in 'n besiesmandjie lê op die rivier, gekies vir die redding van die volk. Want later sou hy die volk uitlei na die beloofde land toe. Dink 'n bietjie aan die ander seentjie wat hulpeloos ook gelê het in die krib, wat gebore is in Bethlehem. Daardie seentjie, Jesus Christus, tot redding van die groot sonde van hierdie wêreld. En so word daardie klein seentjie, net soos Moses, word hy die redder, Jesus Christus. Hierdie verhaal vertel vir ons van God se teenwoordigheid.
dat God ingryp, dat God sorg. En hier lees ons eintlik so 'n klein galery van geloofsheldinne wat God gebruik om hierdie stadium die meeste van hulle naamloos. Gewone mense is hierdie ek. Maar hierdie vroue se verhaal vertel vir ons dat God gewone vroue gebruik. Hulle getuienis is dat in die hand van die Allerhoogste is daar redding. Jy sien, dis die sleutelskakel is gelowige mense, in die geval gelowige vroue. Hulle is deel van God se groot plan in hierdie wêreld. So werk die Here. Terug na my aanvanklike opmerking. Jy sien, as ons hierdie Bybelverhaal nie weer gaan lees het of nog 'n keer nie, dan sal die onervare oog net die seentjie en die mandjie sien. Kan 'n mens die almagtige God se hand en sy werke en sy plan miskyk? As hierdie maar net 'n oorbekende Bybelverhaal is, dan mis ons God se redding, God se liefde. Hoe hy gewone mense, soos ek en u, vrouens van ons eie tyd gebruik. As jy 'n tradisievaste ingesteldheid het en sê maar ons het dit nog altyd so verstaan, hoe kan ons nou hierdie goed byvoeg? Dan kan jy ook 'n verarmende boodskap uit die woord van die Here kry. Jy gaan hierdie boodskap maar net dra van 'n seentjie wat in die Nylrivier gevind is, gered is en van daar af verder. Sien met verbasing en verwondering hoor ons vanmôre by hierdie bekende verhaal van hoe God in sy groot almag 'n klein seentjie deur die medewerking van naamlose vroue maak tot die redder van die volk van die Here. Hierdie bose plan van Farao word gevlek. Nie een keer nie, maar 2 keer deur gewone vroue. God gebruik vandag nog steeds gelowige vroue en mans. God is in beheer. God sal nie sy kinders alleen laat nie. God seën ook sy kinders wat getrou is. Mag ek, daarmee sluit ek af, mag ek vra vroue, ook mans, maar vanmôre is in die vroue, luister as God jou roep. Maak nie saak of jy 'n belangrike werk of 'n onbelangrike werk het. Maak nie saak wat jou naam is nie, maak nie saak hoe oud jy is nie. Dalk so 'n klein dogtertjie, dalk van die laerskool of 'n groot ter jong vrou. God as jy jou roep, maak daardie geloofsprong. Kies vir die Here
moenie daarna luister as enige iemand of instelling sê, jy as vrou is nie goed genoeg vir die diens van die Here nie. Gaan lees die Bybel. Gaan lees maar hier die ou bekende verhaal oor Moses en hoe God vroue daar gebruik het. Amen. Geliefdes, ons gaan dan oor tot die nagmaal. Ek gaan aan die voorhou die formulier vir die bediening van die nagmaal. Ons luister weer met nuwe aandag daarna. Geliefdes in die Here Jesus Christus, die Here het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en in die beker drink, verkondig julle die dood van ons Here Jesus Christus, die betekenis daarvan, totdat hy weer uiteindelik kom. Die nagmaal het 6 betekenisse. Vanmôre gaan ek dit net vir u noem. Die nagmaal is in die eerste plek 'n gedagtenismaaltyd. Gedagtenismaaltyd dat ons, wanneer ons dit gebruik, aan die Here sal dink. Die nagmaal is in die tweede plek 'n waarborg. 'n Waarborg dat die Here se liggaam en sy bloed wat vir ons gevloei het, genoegsaam is. Die nagmaal is in die derde plek die viering van die gemeenskap en die lewe die Here. Deur die nagmaal word ons verhouding nog regter met ons Here. Die nagmaal is die vierde plek 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. Wat is ons toekomsverwagting? Ons weet, ons sal eendag by hierdie Here in volmaaktheid wees. Uit dit alles blyk dit dat die nagmaal ook 'n vreugdefees is. Die nagmaal word gevier met die nodige erns en ons dink wat het dit Jesus gekos, sy liggaam en sy bloed, maar dit bring by ons 'n vreugde. In die heel laaste plek is dit 'n fees van dankbaarheid, dat ons vir die Here kom sê, dankie Here, en ons dankbaarheid sluit dan ook in, dat ons onsself weer aan hom gee. Hy het ons eerste lief gehad, en daarom kan ons ook lief hê. Geliefdes, ek gaan nou geleentheid gee, dat ons die diakens sal lekker kan inneem. As gemeente sing hier 253, die eerste en die tweede vers. Asseblief diakens, die persone wat aan die tafel gaan sit, ons dit weer voorhou.
uitdeel en daarna sit die diakens en dan word die instellingswoorde dan uitgespreek en ons gebruik dit saam as gemeente en kerkraad die tegels van die brood en die wyn. Voordat ons dan die tekens gaan uitdeel, om ons luister weer na die geloofsbelijdenis, kan ek vir u vra, aan die einde sê ons almal hardop, Amen. Want Amen beteken ons, ja, dit is juis, dit is reg, ek stem daarmee saam. Kom ons luister na die geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het by die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat op die lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Baie dankie. Ons gaan nou die tekens uitdeel en voordat ons dit dan gebruik later, gaan ek van die Colleen vra om vir ons met 'n gebed voor te gaan. Dankie die diakens.
kelkies wyn. Lyk vir my kan sy mooi en bedien. Baie dankie, julle kan julle plekke inneem. Geliefdes, die brood wat ons neem, is die gemeenskap met ons Here Jesus Christus se liggaam. Daarom neem eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam vir u gebreek is en die kruis vasgespijker is tot die volkome versoening van al ons sondes. Broers en susters, die wyn of die druiwesap is die symbool van die bloed van ons Here Jesus Christus, dat dit gevloei het ter wille van elkeen van ons. Daarom neem, drink, dit daarin en glo dit sy bloed vir die volkome versoening van al die sondes gevloei. Lees Romeine 8 uit. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe, dit is vir u dat ons die dood van dag tot dag in die gesig staar, dat ons geskape behandel word voordat hulle slagpale toe gaan. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Hiervan is ek oortuig dat geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enige iets anders wat in die skepping is, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is Jesus Christus. Amen. Baie dankie. Julle kan gerus julle plekke inneem, geliefdes. Ons dankoffers aan die Here sal nou ingeneem word deur die diakens.
die diakens vir hierdie diens, geliefdes. Ons sluit af met die pragtige lekker singlied, die 530 vers 1 en 3. En ons staan en sluit ons daarmee af, asseblief. Die liefde van God die Vader en die gemeenskap en die inwoning van die Heilige Gees by elkeen wees en bly.